se sonstraal 12 uur op 16 december elke jaar op 'n klipsteen val. Deur 'n koepel in die dak van die voortrekker monument sal sommiges van ons wil vra: waar vandaan kom ek en waar gaan ek heen en wat beteken my naam? Wat beteken die woorde op die klip gegraveer? Ons vir jou Suid-Afrika. Dink aan en Piet Retief, Andries Pretorius, die Zulus en die trekkers en die landtraktaat en Hendrik Potgieter. 1949 sê T.F. Malan, ons moet die land se geskiedenis vier met die voortrekker monument inhuldiging, die slag van Bloedrivier. Ons vir jou Suid-Afrika, ons sal jou vlag op ons bors bly dra. Ons vir jou Suid-Afrika, ons sal offer wat jy vra. As jy op 16 december vroegdag kyk en jy't nêrens om te wees, nooi jou familie en gaan maak 'n draai by die voortrekker monument. En so net voor 12 voor die sonstraal val, begin 'n bietjie rustig raak en beleef hoe val die son op die klip monument. Ons vir jou Suid-Afrika, ons vir jou Suid-Afrika, ons sal jou vlag op ons bors bly dra. Ons vir jou Suid-Afrika, ons sal offer wat jy vra. Mag ons kinders se kinders eendag sê ons het so baie om te leer by ons oupas en ons oumas en ons paas en maas, en hoe kan ons hulle verkeer? Kom ons bou 'n monument in die naam van hoop, hierdie baadjie sal ons dra met die wapen en die vlag op die sak geborduur. Ons vir jou Suid-Afrika, ons vir jou Suid-Afrika, ons sal jou vlag op ons bors bly dra. Ons vir jou Suid-Afrika, ons sal offer wat jy vra. Ons sal antwoord op jou roepstem. Ons sal offer wat jy vra. Ons sal lewe, ons sal sterwe, ons vir jou Suid-Afrika. Ons vir jou Suid-Afrika, ons sal jou vlieg.